sluit ons oë. Ons groot en magtige Hemelse Vader, baie dankie Here dat ons hier uitgenooi is om in U se huis bymekaar te kom. Here, waar ons ook 'n boodskap vandag gaan ontvang van U af, ons vra dat U ons hart en ons verstand sal oopmaak, sodat die boodskap in ons hart neergeskryf kan word. Here, maar help ons ook sodat ons dit kan uitleef. Here, ek wil ook vra dat U die mense my sal uitdaag en my sal vul met die Heilige Gees, sodat elke woord en elke aksie wat ek gaan doen, Here, direk van U af sal kom. Ek bid in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre julle almal. En welkom hier so by die huis van die Here. Ek hoop julle almal dat dit goed gaan met julle almal. Ek het nog nie geleentheid gehad om julle almal te groet nie, maar ek weet gelukkig staan ek by die deur, dan sal ek dit kan doen. Ek wil julle vra om julle Bybels oop te maak saam met my in Jakobus. Dit is 'n baie klein boekie by die einde van die Bybel, Jakobus 1. En ons gaan net een versie daar lees in Jakobus 1 vers 14. Jakobus 1 vers 14. En dit sê die volgende. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep, let wel, weggesleep en verlok word. Ek gaan dit weer lees. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Tot sover. Onze grote God, ons sê baie dankie dat U baie goed is vir ons elke dag, elke oom. Here, ons kom vandag en met die voorreg om by U neer te buig en te erken dat U baie goed is. Ons het behoeftes wat U wel weet, maar ons wil graag van hulle uitspreek. Ons karaktereienskappe wat verander moet word en wat ons moet gebou word met U grote genade wat dinge kan verander. So ons kom om dankie te sê, om U te prys, maar ook om 'n boodskap te ontvang. En ons weet U woord is lewe. So verwik ons binne in ons, verander ons dat ons wel 'n lewe in oorvloed sal hê. Daar is baie in die gemeente wat nie goed voel nie. Familie en vriende wat in verskillende omstandighede swak voel. Ons vra asseblief dat U sal intree en naby hulle sal wees. En as dit U wil is, dat U sal hulle herstel. Here, ons kom nou ook om na 'n boodskap te luister. En so leraar Cherry al klaar genoem dat hy wil wegwees, dat U moet gesien word. Ons vra dit asseblief. Ons het U nodig en ons het die Heilige Gees binne in ons nodig. Ons vra asseblief vir hom in Jesus naam. Amen. Kan ek ook vra, gaan julle omgee as ek my baadjie uittrek? Ek beweeg nog as baie en dit is, ons dit nie as baie kwaad vir my, want ek het hierso nou weer om die mekaar maak vanmôre. Gelukkige Moedersdag aan alle moeders. En ek moet eerlik wees aan julle, ek was 'n paar keer deur die week herinner dat dit is Moedersdag hierdie naweek. En ek het nie geregistreer dat ek my preek verander na 'n Moedersdag preek nie. So ek vra groot om verskoning vir dit. Ek het vanoggend het ek hier gesê dat ek eintlik al my preke altyd op my selfoon, want ek weet nooit wie weet dit is. Mense weet nooit wanneer gaan jy weer preek nie. En toe sien ek snaaks genoeg, hy is nie daarop nie. So miskien 'n ander keer, ek vra regtig groot om verskoning rondom daai enetjie. Ek hoor eendag hierdie storie
Dit is 'n storie van 'n moeder wat staan en getuig voor in die kerk wat het daai Vrydag aand gebeur. Huilend, lachend, vertel hierdie moeder hierdie storie. Sy sê die Vrydagmiddag het haar seuns en hulle het elkeen 'n spesiale persoon in hulle lewe, het besluit hulle gaan by hulle huis ontmoet en dan gaan hulle die Vrydag aand uitgaan. Klink nie goed vir adventiste nie, maar hulle gaan die Vrydag aand gaan hulle uitgaan. En so het dit gebeur dat die meisies opgedaag het en hulle het almal in een voertuig ingespring en die een seun skeer sommer vir sy ma soos hy uit die voordeur uithardloop. Totsiens ma, sien maar later. En die ma soos elke goeie ma skeer toe terug, onthou om Jesus saam met jou te vat. En soos hy in die kar klim, skeer hy terug vir sy ma, moenie worry nie ma, daar's plek vir hom in die kattebak. Daar's plek vir hom in die boot. Vroeg daai oggend, 1-2 se kant, word die ma wakker gebel. En is 'n polisieman. Mevrou, is die jou kinders? Ja, sê sy. Mevrou moet asseblief kom. Daar was 'n ongeluk. Sy hardloop toe na die kar toe, spring in die kar, jaag toe deur. En dit wat sy kon gesien het was aaklig. Almal het hulle lewensopslag verloor, maar sy soek die kar. Dit is al wat sy wil sien, is eintlik die kar. Sy weet dit is haar kinders, sy weet dit is die kar wat daar lê, want die kar het gerol af by 'n berg af en sy kom uiteindelik daar by die kar uit en al wat oor is van die kar is die kattebak. En hier staan hierdie moeder en sy getuig voor die kerk en sy sê, as my kinders maar net Jesus iewers voor in die kar gesit het. Die erediens is verby en die ma loop uit die huis, uit die kerk uit en haar selfoon lui en sy polisieman en sy sê, mevrou, die wonderwerk hou aan. Want vroeër het die tannie, die ma die kar gebruik om inkopies te gaan doen en sy het eiers in die kar vergeet, in die kattebak vergeet en nie een van hulle is gebreek nie. Maar daar's net plek vir Jesus in die kattebak. Nou, ek het voorheen net gesê, ek was nie 'n baie soet seentjie op skool gewees nie. Ek het 'n onderwyser gehad, ons twee was 'n bietjie in 'n oorlog gewees. En hy het alles begin met evolusie, waar hy dit vasgeglo het, en hy wou my oortuig het van dit, en die res van die klas oortuig het, en ek het van dag 1 af met dit uit die klas uit gestap, en hy het oorlog tussen ons verklaar. Hy het baie naby my ook gebly, wat baie sleg was vir hom, nie vir my nie. Ek het een keer het ek gestaan, en ek het voor gewag om met sy kar verby te ry, en sy kar se venster was oop, en onder my voet het ek die stinkbom klaar geaktiveer, en toe hy vir my skeer, tot ziens jou Bobbejaan, toe gooi ek die stinkbom in. En ek moes sy kar skoon gemaak het vir ure lank, dit om my reuk uit te kry. Maar hierdie meneer was my SW onderwyser. En ek is baie lief vir kaartwerk, maar omdat hy vir my die vak gegee het ek gevoel, ag wat, ek worry nie. Kyk, ek het op laerskool in sy klas het ek SW elke kwartaal gedop. Nie belang gestaan en nie geworry nie, maar ek was baie lief vir kaartwerk. En ek onthou die een dag toe gee hy vir my kaartwerk as huiswerk en ek het 'n peetsissie en sy was saam met my in die naskool gewees. En ek gaan toe na die onderwyser toe wat nou moet afteken om te sê ek het my huiswerk gedoen en my peetsissie draai toe om en sy sê, wat van jou SW? En ek sê vir haar, jy weet ek doen nie SW nie, los die kaartwerk nie daar. En ons twee begin toe in 'n gestrydery inkom oor hoe belangrik is kaartwerk nou eintlik. En wel, ek het gedink ek's verskriklik slim, ek het nou onlangs geleer ek is toe nie so slim nie. Maar ek het gesê, weet jy wat, daar's 'n ding wat ons noem die GPS.
'n fantastiese ding. Jy druk dit in, vat my soen toe en sy praat met jou. Baie vriendelik praat sy met jou. Draai jy links, draai jy regs. Maar kyk, as die sein weg is die probleem daar. Ek het al 'n paar keer op hierdie plaaspaaie gery en dan het ek nie meer sein nie en ek weet ek moes iewers 20 km verder afgedraai het en ek dink ek het al verder as 20 km gery. Maar my sussie het hierdie punte gemaak. Wat van as jy nie sein het nie? Wat as jy nie data het nie? Wat van die nee man, ek sal altyd okay wees. Altyd okay wees. Wie weet wanneer was die eerste GPS ontwerp? In 1909 was die eerste GPS ontwerp of die eerste idee rondom 'n GPS. Dit was genoem die Jones Life Map. Nou, as jy mooi weet wanneer karre ontwerp is, 1909 is letterlik net na dit. So wat gebeur het is al die rykste van die rykstes kon karre koop, maar hulle het 'n probleem gehad want hulle het nie geweet hoe om te ry nie, waar om te draai nie. Daar was nie so iets nie. Daar was geen manier vir hulle, daar was glad nie padtekens nie. So hierdie slim man, Jones, het toe gesien, hier is 'n geleentheid om baie geld te maak. En hy maak toe die Jones Life Map. Dit is hoe hy lyk. Is baie interessant. Ek gaan nou vir julle mooi presies verduidelik, maar as julle die laser wil nie lekker op die TV werk nie, maar daarso is hy reg langs meneer Jones. Nou hoe dit gewerk het en hoekom dit so duur was meneer Jones is 'n span moes na jou huis toe gekom het en dan sê jy, okay, hier is my huis, ek kry gewoonlik U-Safe toe. Van tyd tot tyd. My kerk is daarso, my tannie bly daar, my oom bly daar, jy vertel hom alles, dan het hy in sy span gegaan, en hulle die beste en die kortste pad gaan neerskryf vir jou om daar uit te kom. En dit is eintlik fantasties. So hierdie ding het gekoppel aan jou wiele, en dan soos jou wiel draai, begin hy te draai. Dan sal hy vir jou sê, okay, by hierdie groot boom gaan jy nou links draai. En soos jy ry, hou hy aan om te draai, en hy sê vir jou, okay, ry nog reguit vir so lank, reguit, okay, hier moet jy nou draai. Na regs. So, hierdie ou het tonne geld natuurlik waarvoor dit gevra en mense begin kla want hulle het nou teen duurste 'n kar gekoop en nou moet hulle nou die ding ook koop om te kan uitwerk waartoe hulle moet gaan en hoe om te ry en so het meneer Jones se besigheid platgeval want hulle het toe padtekens uitgebreek. Okay. So die is 'n GPS voor padtekens nog. Maar as ek praat van 'n GPS in die Bybel, of Bybels gewys, wat is die eerste ding wat in jou gedagtes opkom? Dat die Bybel is jou padkaart, né? Ons het almal dit kinderklassies geleer, soos hierdie vers ook sê, Psalm 43 vers 3, stuur u lig in die waarheid, laat die my lei, laat die my bring na 'n heilige berg en na u woninge. Maar ons gaan nie veel daaroor praat nie. Wie was al ooit in Vanderbijlpark? Ek het naby Vanderbijlpark groot geword. Ek het baie in Vanderbijlpark gaan preek, het 'n Engels en 'n Afrikaanse kerk. Inteendeel, die eerste kerke waarmee ek te werk te doen gehad het, was Vanderbijlpark. Nou vir almal wat al daar gery het, sal weet, dit is 'n aaklige plek om te ry. Want Vanderbijlpark bestaan net uit sirkels uit. Okay? Ek het al 'n paar keer het ek na die kerk toe probeer ry sonder 'n GPS. En as jy by die 6de of die 7de sirkel kom en jy het vergeet by hoeveel jy verbygery, dan raak dit 'n probleem. Want jy tel die sirkels. Dit is maar hoe jy in Vanderbijl ry. En ek het op 'n stadium het ek baie by hierdie een huis spesifiek gaan kuier. En dit het my eers 2 maande later gevat om te besluit ek gaan sonder die GPS soontoe ry.
was dit 'n stresvolle situasie gewees. Ek het 'n paar keer langs die pad gestop en dan het ek my oë toegemaak en gesê, okay, eerste sirkel, tweede, derde, okay, volgende enetjie links. En dan ry ek so eentjie weer, dan moet ek weer stop en dit weer doen en dit van 'n byl is net aaklig. Maar jy sien, ons probleem is, veral ons as Adventiste, ons ken die Bybel so goed, dat baie kere los ons die Bybel een kant toe. Ons weet presies wat hy sê, ons ken al die profeseë, ons ken al die tekens, ons hou die Sabbat, ons is okay. En dan los ons Bybels en die snaakse ding is, dit's 100% gratis, so dit kos ons niks nie. En dan gaan ek baie keer vir 'n huisbesoek en dan is mense kwaad en dan sê hulle, maar leraar, ons kan nie meer God se stem hoor nie. Nou, ek was altyd die persoon wat gestuur was na 'n huisbesoek toe, wanneer die persoon hakkoppig is. Okay? Want ek dink nie altyd wat ek doen nie, ek doen dit net. En ek sê dit net, wat ek baie reguit. Maar gewoonlik met hierdie mense, kan ek na hulle Bybel toe stap, en met my vingers so die stof afvee. En dan kyk ek dit so, dan maak ek net my vingers skoon, dan loop ek. Want wat hoef ek na dit te sê? Ek hoef ons niks meer te sê nie, ek groet die persoon en ek gaan huis toe. So geliefdes, moet nooit my kontak vir my sê, leraar, ek hoor nie meer die Here nie, maar die Bybel lei toe. Want dit is tog waar die stem van God vandaan kom. Jy weet, soms gaan sit ons en ons sukkel met dinge soos depressie. Soms voel dit asof al wat ons doen is om hier groot rotse op 'n berg op te probeer rol, net om te kan oorleef. Van ons voel vasgevange in ons omstandighede en ons sien nie meer 'n manier daaruit nie. Van ons vrees dood eenvoudig net die onbekende. En daar was nog nooit so 'n groot onbekende situasie vir ons almal gewees soos lockdown nie. Ek onthou my ma is iemand wat baie maklik paniek slaan. En ek was besig om by iemand te kuier, toe bel my ma my toe sê jy moet na huis toe kom. Die president sê ons is in lockdown, niemand mag hulle huise verlaat nie. Ons is almal vasgevang en dit was net so. En ek sê okay ma, ek sê pad ma. Klim in my kar, ry en my ma was senuwees wrak geweest. En toe uiteindelik toe kon ons bietjie uitgaan en net soos winkel toe stap. Jy weet, net om die blok stap of iets soos dit. En ek onthou die een dag, toe gaan stap ek en my ma na die winkel toe en 'n storie maal in my gedagtes. Oor. En hierdie storie het te doen met die eerste Afrikaanse kamperie wat die Noordelike Konferensie gehad het. Ek was uitgenooi soontoe en ons het almal so aan die onderkant gekamp en aan die bokant was die saal nou gewees en ek het afgeloop om my tent toe om 'n paar goed te kry en toe lei die sirene en ons moes almal nou terug saal toe gegaan het en soos 100 meter stap en ek's baie lief vir stap. So ek loop toe en die een tannie stop langs my met 'n klein pikswart tata katjie. Die katjie is so klein, as jy gelukkig genoeg is, sal jy hom in 'n lucky pack kan uittrek. Nou die probleem met dit is, die tannie vra my, wil Lea saam met ons ry, en ek kyk so, en is soos 80 meter, is mos nou niks nie. En ek kyk so in die kar, en daar sit 'n vrou langs die vrou, en agter sit 3 kinders, so hierdie klein katjie is so vol soos wat kan wees. Ek sê toe, nee tannie, is 80 meter, ek loop gou en sy ry toe, ek kom toe daarbo en sy staan so by die. En ek besef toe, hier kom my ding. En sy verduidelik vir my, sy sê, Lea, met daai klein karretjie, het ek my kinders gaan optel, my skoonma het langs my in die kar gesit, en ek wou bitter graag 'n nuwe yskas gehad. So ek stop toe by Makro en ek koop toe vir my die grootste yskas wat ek daar kon kry en ek wou nie gehad het hy moes hom aflewer nie, so ek het hom in die kar gelaai.
Nou, ek is 'n prentjie mens. Nou het ek hierdie klein lakkiepakke kykie. Ek het 'n groot yskas, baie groot yskas. 2 tannies en 3 kinders. En ek probeer hulle almal in die kant kry. Ek doen alles wat ek kan doen en dit maak net nie vir my sin nie. En ek gaan toe huis toe en jy weet, daar sit ek in my kamer met hierdie storie in my gedagtes en dit is vir my duidelik soos daglig waar die Heilige Gees my vra, Chad, waarvan is jou kar vol? Hier sit ek in my kamer met al my aardse dingetjies hier so in my kamer en ek besef toe is my kamer of my kar, my lewenskar nie miskien so vol dat daar nie eers meer plek vir Jesus in my kar is nie. Want dan in 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 sê die volgende, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Okay, sien nie almal wat ek sien, dit is die een of die ander, nie die een en die ander een nie. Die een of die ander dan sê, want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat van God doen? Die wil van God doen, bly vir ewig. Okay, so daar's 'n wit of 'n swart, daar's nie 'n grys gedeelte tussenin nie. Maar jy sien baie van ons is soos hierdie prentjie. Jesus take the wheel, Manuel en Josiah hold the mattress. Ons wil hê God moet in beheer wees van ons lewens, maar ons wil die aardse dingetjies wil ons ook saam met ons dra. Wat kies ons vandag? Want Jakobus 1 vers 14 sê, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid, wat? Onthou daai woord, weggesleep en verlok word. Jy sien baie kere, sit ons in ons kykies, en ek dink baie keer, ons dink ons sit soos hierdie ouens wat so cool lyk op TV, jy weet, so agteroor, hallo. Maar die waarheid is, eintlik sit ons so, soos Mr. Bean en sy kykie. Vol aardse dingetjies, en ons ry, né? En ons kyk so na alles wat om ons is, en ry so lekker, kyk hy goes op been, ek like hy TV, Uten, kom ons gaan gou-gou, en koop ons wat ook ons wil hê, en ons soek plek in ons kar, jy weet, passasierskant is vol, kattebak is vol, agterste sitplek is vol, ons het begin laai hierso op die dak al, alles is vol, maar ons druk en uiteindelik is hy toe. En daar sit ons en ons ry. En ons versamel net meer en meer aardse dingetjies in. Nou, ek weet nie wat julle hierdie mense noem nie, né? Ek sien dis nog ons baie ook in Willemo. Maar ek noem hulle 'n pes. Vir 'n eenvoudige rede, okay? Ek weet dit klink nou lelik, maar vir 'n eenvoudige rede. Jy weet daai mense wat so staan? Ek sien hierson in Langkloof doen hy dit anders, 'n 50 eintjie. Ek wou nou daai gaan nie veel op my petrol help nie, maar okay. Maar die rede hoekom ek hulle pes noem, is dit wat in my hart en in my gedagtes aangaan. My hart kry hierdie persoon innerlik jammer, ek wil net stop. Maar my gedagtes sê, "Jo, chat. Wat is hulle jou beroof? Jy weet, dalk is dit 'n reeksmoorde, nou wat as?" En dit so kom ek hulle 'n pes noem, want die Christen in my wil help, maar die werklikheid om my, dit maak dit vir my moeilik. En dit maak my nog hartseer. So ek weet nie van julle nie, as ek hulle sien,
ek ry nie stadig om te sien hoe die mense lyk en jy weet, jy ken mense, hulle ry stadig en dan kyk hulle, ai, shame, ou oompie, en dan ry ek, omdat dit my so pla, ek ry vinniger. So ek is soos, ek wil nie die persoon sien nie. Dit maak het vir my klein bietjie makliker. Maar, daar kom 'n punt in jou lewe, waar 'n man ook so staan. En dan ry jy hoe vinnig, jy kan hom nie mis sien nie. En jy trap hy breek. Rook trek jy uit. Piep, piep, piep. Tot by die man. En wanneer jy hom uiteindelik in die gesig staar, besef jy, dat dit is Jesus, wat jy iewers afgelaai het, om plek te maak vir die wêreld. Nou, ons as Afrikaanse mense, ons het 'n fantastiese, pragtige manier om baie ongeskik te wees. En as ek dit vir Engelse mense sê, dan sit hulle gewoonlik, Jy sien, ons het 'n manier om iets leliks te sê, en dan klink dit so mooi. Jy weet, 'n mooi gediggie wat uitgeskryf is. En vir die Engelse mense, ek het hulle al gevra, hulle gaan sit by die huis, en dan gaan dink hulle oor wat gesê was, en sê vir hulle, jene, maar dit was nou ongeskik. Wij sien, hier staan ons met Jesus langs ons, en ons kyk oor ons in ons kar, daar is nie meer plek vir Jesus nie, maar jy sien gelukkig, ons as Afrikaanse mense het 'n pragtige sê ding wat ons gewoonlik vir mense sê, as ons nie wil hê, hulle moet saamry nie. Jy kan saamry, maar dan moet jy aan die wiel vastbyt. En nou sit ek in my kamer, en ek begin te wonder, as ek vir Jesus sê, Jesus, die enigste manier hoe Jesus kan saam my ry, is om in daai vuil rubberwiel vast te byt, sal Jesus. En die het my hart totaal en al gebreek. Want ek het besef dat Jesus verstaan hoe noodsaaklik dit is vir hom om deel te wees van my lewe, vir my eie saak. Dat Jesus dan gaan en gaan vastbyt in daai rubberwiel. Geliefdes, 'n verhouding met Jesus is nie iets wat Jesus werklik, ek wil nie sê Jesus wil dit graag hê, maar dit is nie vir hom so 'n groot belangrikheid soos wat dit vir ons is nie. Voorheen, toe moes ek preek by 'n plek, en hy vra toe vir my om 'n biologie oor myself te skryf, en al wat ek aan kon dink is net hierdie, want ek het op 'n jong ouderdom besef hoe noodsaaklik dit vir my is om Jesus deel van my lewe te hê, dat al wat ek kon skryf is, ek kom agter, dat die oomblik wat ek aan Jesus se hand moet laat gaan, is die oomblik wat ek gaan dood neerval. En dit is ongelukkig die waarheid. En Jesus weet dit. Nou wil ek julle bietjie vra, wat doen 'n wiel? Hy draai, né? Nou, as Jesus vastbyt aan die wiel, wat gebeur met Jesus? Ek het al baie moeilikheid gekry, omdat ek hierdie standpunt gemaak het, maar die is ongelukkig die waarheid. Jesus is in 'n verhouding, waar mishandeling baie groot is. Want nie een van ons se verhouding is 100% perfek met Jesus nie. En as gevolg van dit byt Jesus maar vas in hierdie rubberwiel, en elke nou en dan kom maar daai oomblik wat ons die ware bo hom kies, en dit is asof Jesus net sy kop so nou en dan aan die pad staan. Maar vasbyt, byt hy vas. En die ander hartse ding is, en ons almal doen dit,
wanneer ons lewens uitmekaar uitval, dan hardloop ons na Jesus toe en sê, Jesus, hoe kan dit wees dat my lewe so uitmekaar uitval? Jy's dan deel van dit. Jy byt vas aan die wiel, maar elke nou en dan moet ek my kar stop en my kar stikken. En weet jy wat doen Jesus? Hy staan op, vat sy toolbox, maak reg, draai om, byt weer vas. Oor en oor en oor. Totdat die dag kom. Waar ons nog so lekker ry en daai wiel waarin Jesus so vasbyt net losbreek. En dan is ons nog steeds kwaad vir Jesus, want dit is alweer Jesus se skuld. En soos hierdie man sê, not that wheel, Jesus, but the steering wheel. Geliefdes, dit is tyd vir ons om plek te maak vir Jesus in ons karre. Maar nie net om plek te maak vir Jesus nie, maar om Jesus agter die stuurwiel in te sit. Om vir Jesus te sê, Here, hier is my lewe, hier is ek, vat beheer van dit, Here. En dan eers dan kan ons sê, my onbekende toekoms is in die hande van die alwetende God. 2 Korintiërs 12 vers 9 sê volgende, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dis in my swakhede roem, sodat die krag van Christus in my kan woon. Jesus, die wiel, is joune. Is my ma van 'n liedjie van hou, dan luister sy hom totdat jy hom nie meer kan hoor nie. En so 'n paar jaar terug het daar 'n liedjie uitgekom, 'n pragtige liedjie. Die liedjie se naam is Jesus, Take the Wheel. Nou, ek weet, is ongelukkig, praat sy van, sy is nou op pad om vir haar ouers te gaan kuier, en is Kersfees, maar kom ons kyk vir 'n oomblik net verby daai gedeelte. Die storie loop af waar die ma op 'n pad jaag, sê sy, besig om na haar ouers toe te ry, en dit sneeu, so die pad is nat, die pad is gevaarlik, en haar gedagtes begin weg te dwaal, na alles wat fout is in haar lewe. En uiteindelik kom sy amper in 'n kar-ongeluk, en sy stop haar kar langs die pad. En hier's waar hierdie woorde inkom het, sê, and for the first time in a long time, she bowed her head to pray. She said, I'm sorry for the way I've been living my life. I know I've got to change. So from now on tonight, Jesus, take the wheel. Take it from my hands, because I can't do this on my own. I'm letting go, so give me one more chance and save me from this road I'm on. Oh Jesus, take the wheel. Mag dit elke een van ons se gebede wees. Om te sê, ons is klaar met die aardse wêreld, met die aardse dingetjies en met die wêreld. Ons wil ons lewe van nou af net volmaak van Christus. En kom ons sit Jesus weer agter die stuurwiel waar hy behoort. Liewe Hemelse Vader, Here, baie dankie dat al maak ons dinge vir U soms so moeilik, besluit U om nog steeds deel te wees van ons lewens. Here, sonder U is ons werklik niks nie. Daarom wil ons onsself neerbring na U toe. Ons wil graag ons kniel voor U en ons wil sê, Here, neem ons, vat ons lewens en werk U se plan daardeur. Here, vat die stuurwiel van ons karre. Lei ons, Here, behoed en bewaar ons. Ons bid in U se naam. Amen.